Goeiemôre Graad 10, ons merk oefening 9.5 op bladsy 215 nommer 1 tot 8. PQRS is 'n parallelogram en PR is gelyk aan SQ. Bewys dat PQRS 'n reghoek is. Om te bewys dat dit 'n reghoek is, moet jy bewys dat een van jou hoeke 90 grade is. So ek gaan nou heel eers bewys dat my driehoek PRQ en SQR, dat daai twee driehoeke kongruent is, want as hulle kongruent is, dan beteken dit ook R en ook Q gaan ewe groot wees, maar hulle is ook kobinnehoeke, so daarom sal hulle elkeen 90 moet wees. So in driehoek PQR en SRQ kan ons dan sê dat PQ net so lank is soos wat SR is, want dit is die teenoorstaande sye van die parallelogram. Ons kan sê dat QR 'n gemeenskaplike sy is. En ons kan sê dat PR en SQ gelyk is, want dit is gegee. En daarom is die driehoeke kongruent met 'n sy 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 bewys. As hulle dan kongruent is, dan beteken dit ook SRQ en ook PQR is gelyk aan mekaar. Maar hulle is saam 180 grade as ek hulle by mekaar tel, want hulle is kobinnehoeke. PQ is ewe wydig aan SR. En as twee hoeke gelyk is en gelyk is aan 180 grade as jy hulle by mekaar tel, dan moet elke hoek 90 grade wees. En daarom is PQRS 'n reghoek, want ons het 'n parallelogram met een hoek 90 grade. By nommer 2 is ABCD 4 hoek en die hoeklyne AC en BD halveer in O, wat beteken dat AO en OC gelyk is, DO en OB is gelyk en dan sê hulle verder ook vir ons AC en DB is ewe lank. So dit beteken eintlik dat al vier hierdie stukkies gelyk is aan mekaar. En ons moet bewys dat ABCD dan nou 'n parallelogram is. Goed, so ek het daai vier stukke gelyk aan mekaar. Nou volgens ons definisie van 'n parallelogram kan ons eintlik onmiddellik sê ABCD is 'n parallelogram van die hoeklyne halveer mekaar, maar ons gaan nou eers bietjie later daarna kyk. So op hierdie stadium gaan ek met ander woorde dan nou net eers bewys dat dit 'n parallelogram is deur te bewys dat die teenoorstaande sye ewe wydig is aan mekaar. So ek gaan in driehoek ABO en COD bewys dat hierdie twee driehoeke kongruent is. AO en OC is gelyk, DO en OB is gelyk en O1 is O2, wat beteken dat dit met ander woorde dan 'n kongruent is met 'n syhoek sy bewys. So AO gelyk aan OC is gegee, BO gelyk aan OD is ook gegee, O1 is O2 is reg oor staande hoeke en daarom is die driehoeke kongruent syhoek sy. As die driehoeke kongruent is, beteken dit AB is net so lank soos wat CD is. Verder weet ek dat ook A1 gelyk is aan ook C1, want dit is verwisselende hoeke, dit is uit kongruensie uit, maar hulle is verwisselend en daarom sal AB ook ewe wydig wees aan DC, want die verwisselende hoeke is gelyk. En as een paar teenoorstaande sye gelyk en ewe wydig is, dan is dit 'n parallelogram. Dan moet ons ook bewys dat ABCD 'n reghoek is. Nou om te bewys as 'n reghoek moet ons weer bewys dat een van ons hoeke 90 grade is. So ek gaan sê dat ek met ander woorde het dat ook A1 gelyk is aan ook B1 met hoeke teenoor gelyke sye, B2 is gelyk aan C2 ook met hoeke teenoor gelyke sye en dan is ook A2 natuurlik gelyk aan ook C2 met verwisselende hoeke. So A1 is B1, hoeke teenoor gelyke sy en ek stel hulle gelyk aan X, so ons sê dis X, dit beteken gestel dis X. Dan gaan ek en ek sê my B2 is gelyk aan C2 en ek gaan dit gelyk stel aan Y, so sê is gelyk aan Y, sê dis so. En dit beteken dan dat ook A2 gelyk is aan C2 met verwisselende hoeke, so hy is ook gelyk aan Y. Nou wanneer ek nou die y en die x by mekaar tel en daai x en daai y, dan kry ek 2x plus 2y is saam 180 grade, want hierdie hoeke is kobinnehoeke. En dit beteken dan dat x plus y 'n 90 grade hoek gaan wees en as x plus y 90 is, beteken dit dat een van my hoeke 90 grade is en dan is die figuur 'n reghoek. So x plus y is nou 90 en daarom is ook DAB 'n 90 grade hoek
En wat beteken dat dit 'n reghoek is? Want dit is 'n parallelogram met een hoek gelyk aan 90 grade. By nommer 3 gee hulle vir ons PQRS is 'n ruit. Die kleine PR-kie en QS sny mekaar in twee en ons moet bewys dat al vier die driehoeke kongruent is aan mekaar. So ek gaan begin met die eienskappe van 'n ruit dat PS, SR, QR en PQ almal gelyk is aan mekaar en natuurlik dat daardie sye ook ewewydig is. So in driehoek PTS en driehoek RTQ het ek eerste kongruent bewys is PS dan nou gelyk aan QR want is die sye van 'n ruit. Verder het ek dan dat P1 gelyk is aan R1 met verwisselende hoeke of T1 is T3 met regoorstaande hoeke. Of ons kan ook S1 en Q1 gebruik wat verwisselende hoeke is. So enige een van enige twee van die drie hoeke kan jy dan gelyk sê. En dit wil sê ek het dan twee kongruente driehoeke met 'n hoek-hoek sy bewys. Nou moet jy net nog bewys dat hoek PST en STR kongruent is. So ek het in driehoek PTS en RTS het ek dan nou gesê dat PS en RS gelyk is want dis ook sye van 'n ruit. Dan het ek verder nou bewys dat PT en TR ewe lank is en dat ST gemeenskaplike sye is. En daarom is die twee driehoeke ook kongruent met sy sy sy. En dan moet ons hulle nou nog kongruent bewys aan die laaste driehoek wat PTQ is. So jy kan nou enige een van hulle kongruent bewys aan PTQ. So ek het dan nou sommer vir driehoek PTS gevat en hom weer kongruent aan ek het nou net gesê wat het ek al bewys. PTS is kongruent aan TRQ. Dan is PTS ook kongruent aan RTS. So ek gaan dan nou nog bewys dat RTS en PTQ ook kongruent is aan mekaar. So jy het nou al klomp eienskappe daar. So ek gaan sommer sê RT en PT is gelyk want die driehoeke was kongruent. Dan gaan ek ook sê dat ST en TQ gelyk is aan mekaar want die driehoeke was kongruent. En dan dat T2 gelyk is aan T4 met regoorstaande hoeke. Jy kan dit op ander maniere ook doen, maar dit is die metode wat ek nou sommer gebruik het. En dan het ek 'n syhoek-sy bewys vir daardie kongruente driehoeke. En dit beteken dan dat al vier die driehoeke kongruent is aan mekaar. Dan moet ons bewys dat die hoek kleine PR en SQ nou die hoeke van die ruit al vier. Goed, ons moet dan volgende bewys dat die hoeklyne PR en SQ die hoeke van die ruit al vier, maar ons het nou bewys dat al daai driehoeke kongruent is aan mekaar. So jy mag nou sê dat P1 gelyk is aan P2 omdat hierdie driehoek en een langsom kongruent is. Dan kan jy ook sê dat hoek R1 gelyk is aan R2 want hierdie SRT en QTR is ook kongruent aan mekaar. Dan kan ons ook sê S1 is gelyk aan S2 want hierdie driehoek en die een langs hom is kongruent aan mekaar. En dan kan ons laastens sê dat Q1 gelyk is aan Q2 want hierdie driehoekie en daardie ene is ook kongruent aan mekaar. En dit beteken mos dan dat die hoeklyne die teenoorstaande sy hoeke halveer. Dan moet ons ook nog bewys dat PR loodreg is op SQ, so ons moet bewys dat hierdie hoeke 90 grade hoek is. Maar ons weet reeds dat T1 gelyk is aan T2 uit kongruensie uit, maar hulle is saam 180 grade hoek op reguit lyn en daarom moet elke een van hulle 90 grade wees. So PR is dan loodreg op SQ. Goed, by nommer 4 moet jy bewys dat ABCD 'n parallelogram is, as daardie inligting vir jou alles gegee word. So, omdat AE en EC gelyk is en BE en ED gelyk is, beteken dit die hoeklyne halveer mekaar en dis een van die eienskappe van 'n parallelogram. So jy kan dadelik sê dis 'n parallelogram wanneer die hoeklyne halveer mekaar. So ons sê AE is gelyk aan EC, dis gegee. DE is gelyk aan EB is ook gegee en daarom is ABCD 'n parallelogram wanneer die hoeklyne halveer mekaar. Dan moet ek bewys dat driehoek ABE en ADE die een langsom dat hulle twee kongruent is aan mekaar. So ons weet met ander woorde dat AE 'n gemeenskaplike lyn is.
Ons weet EB is net so lank soos ED, want dit is vir ons gegee, en dan weet ons dat hierdie hoeke almal 90 grade is, so hulle is ook gelyk. So AE is AE gemeenskaplik, BE is ED, dis gegee, en ook E1 is E4 is 90 grade, want AC is loodreg op BD, en daarom is die driehoeke kongruent, skyn sy sy 90 grade. Dan het ek bewys dat AD en AB gelyk is, maar uit kongruensie uitvolg dit dan dat AB gelyk is aan AD, want die driehoeke is kongruent. En dan het ons laastens bewys dat ABCD 'n ruit is, maar ek weet reeds dis 'n parallelogram en ruit se eienskap is dat dit 'n parallelogram is met aangrensende sye gelyk en die aangrensende sye is nou gelyk en daarom sal dit 'n ruit wees. By nummer 5 gee hulle vir ons P-kie RS is 'n vleer met P-kie net so lank soos PS en R-kie gelyk aan RS. Ons moet bewys dat driehoek P-kie R en PSR dan 'n kongruent is. So in hierdie twee driehoeke kan ons in die eerste plek sê P-kie is PS, dis gegee. QR is SR, dis gegee en dan is PR natuurlike gemeenskaplike lyn. En daarom is die driehoeke kongruent want dit is drie sye wat gelyk is. Dan moet ons bewys dat PR die hoeke QPS en QRS halveer, maar uit kongruensie uitvolg nou dat P2 en P1 ewe groot is en dat R1 gelyk is aan R2, so die lyn halveer die hoeke. Dan moet ons bewys dat QT net so lank is soos ST. Dit gaan ek bewys deur dan nou weer twee kongruente driehoek te bewys. So ek gaan driehoek PST en driehoek PQT kongruent bewys aan mekaar. Ons het vir PQ en PS gelyk. Dis gegee. Dan het ek vir PT 'n gemeenskaplike lyn en ek het P1 en P2 wat gelyk is. Ons het dit bewys. En daarom sal die driehoeke kongruent wees met 'n syhoeksy bewys en as hulle kongruent is, dan moet QT net so lank wees soos ST. En dan het ons bewys dat hierdie lyn loodreg op daai een is en dit kan ons ook dan doen uit hierdie laaste kongruensie bewys uit want dit beteken nou dat T3 en T4 ook gelyk is aan mekaar maar hulle is hoeke op 'n reguit lyn so hulle is saam 180 en daarom moet elke hoek 90 wees. So T3 is gelyk aan T4 met die kongruensie maar T3 plus T4 is saam 180 grade hoek op 'n reguit lyn en daarom is hulle elkeen 90 grade. So PR is loodreg op QS. By nummer 6 gee hulle vir ons ABCD is 'n vierhoek en AC halveer vir hoek A en hoek C. So dit beteken hierdie hoek en daai hoek is gelyk en hierdie een en daai een is gelyk. Verder is BD loodreg op AC, so daai is 'n 90 grade hoek. Ons moet bewys dat driehoek BEA, hierdie driehoekie en driehoek DEA, die een langsom kongruent is. So in hierdie twee driehoeke kan jy sê dat hoek A1 en hoek A2 gelyk is, dis gegee. Ons kan sê E4 is E3 is 90 grade want is loodreg en dan het ons die gemeenskaplike lyn AE in die middel. So A1 is A2 gegee. E3 is E4 want is loodreg, albei 90 grade en AE is gemeenskaplik en daarom is die driehoeke kongruent hoek sy. As hulle kongruent is, dan volg dit outomaties dat DE gelyk is aan EB wat ons by B moet bewys. Dan met ons volgende bewys dat DC en BC gelyk is, dit gaan ons weer met kongruensie doen. So ons vat nou hierdie driehoek en daai driehoek en bewys hulle kongruent aan mekaar. So in driehoek DEC en BEC kan ons dan sê is DE nou gelyk aan EB, ons het dit nou sopas bewys. Dan het ons verder ook dat ook E2 gelyk is aan EE 90 grade want dis mos 'n loodlyn daarso. En dan het ons vir EC wat 'n gemeenskaplike sy is. So die driehoek en daardie driehoek is kongruent want dis 'n syhoeksy bewys. En as hulle kongruent is, dan moet DC gelyk wees aan BC. En dan moet ons bewys dis 'n vleer, maar ons het nou klaar bewys dat AD net so lank is soos wat AB is.
of ons kan dit sê uit die bewys uit wat ons daar in die begin gedoen het en ons het vir DC en BC gelyk en daarom is dit 'n vleuer want die aangrensende sye is gelyk. AB is DA uit kongruensie uit. DC is BC het jy reeds bewys en daarom kan jy sê dat ABCD 'n vleuer is want die aangrensende sye is gelyk. By nommer 7 is ABCD 'n vierkant. Ons moet bewys dat die hoeklyne mekaar reghoekig halveer. So in driehoek AOB en COD gaan ek dan nou eers bewys is AB A1 en C1 gelyk want dis verwisselende doeke. Want AB en CD is evenwydig as dit 'n vierkant is. Want dis eintlik maar 'n parallelogram dan. Dan O1 en O3 is ook gelyk want dit is natuurlik oor en regoorstaande hoeke of jy kan sê B1 is gelyk aan D1 want dis ook verwisselende hoeke en dan AB en DC is gelyk want dis die sye van 'n vierkant. So ons het 'n hoekhoek sy bewys en daarom is AOB en DOC dan nou kongruent aan mekaar. Dit beteken dat AO en OC gelyk is en DO en OB is ook gelyk aan mekaar. En dit beteken dan die hoeklyne halveer mekaar. Nou moet ons nog bewys dat die hoeklyne loodreg is. Daarvoor gaan ek net bewys dat een van my hoeke 90 grade is. So ek bewys nou twee van die driehoeke langs mekaar kongruent aan mekaar. So in driehoek AOB en COB, ek het hierdie tweetjies gevat, is BO dan nou gemeenskaplik. AO is gelyk aan OC, dis reeds bewys. En dan is OB gemeenskaplik soos ek gesê het en AB is BC want dit is die sye van 'n vierkant. So drie sye is gelyk en daarom is die driehoeke kongruent aan mekaar. As hulle kongruent is, moet O1 net so groot soos O2 wees uit kongruensie uit. Maar O1 en O2 is saam 180 want dis hoek op 'n reguit lyn en daarom is hulle elkeen 90 grade wat beteken alle is dan loodreg op mekaar hierdie hoeklyne. Dan het ons bewys dat die hoeklyne ook die hoeke van die vierkant halveer. So, hoek B1 is B2, ons het klaar bewys dat driehoek AOB en BOC kongruent is aan mekaar. B1 is gelyk aan D1, want dis verwisselende hoeke. AB is evenwydig aan DC en net soos B2 weer gelyk aan D2, ook verwisselende hoeke, want BC is evenwydig aan AD. En dit beteken dan dat al vier hierdie hoekies gelyk is aan mekaar, wat beteken dat BD halveer. Met ander woorde, ook hoek D, D1 is D2. So DB halveer hoek ABC en hoek ADC. En op presies dieselfde manier kan jy bewys dat AC dan ook vir hoek DAB en BC halveer. So ons skryf weer die hele bewys uit nie, ons sê net so. So dit beteken presies op dieselfde manier halveer AC vir hoek DAB en hoek DCB. Goed, ons laaste vraag ABCD is 'n vierhoek met hoeklyne AC en BD wat in P sny en AC is loodreg daar. Verder word gegee dat al vier hierdie stukkies in die middel gelyk is en ons moet bewys dat AD dan nou net so lank is soos wat AB is. So daarvoor gaan ek bewys dat driehoek ABP en APD kongruent is aan mekaar. So in die twee driehoeke kan ons sê dat AP gelyk is aan AB want dit is gemeenskaplik. BP is gelyk aan PD want dit is gegee en P4 is gelyk aan P1 90 grade want dit is loodreg op mekaar. En daarom kan ons sê dat die twee driehoeke kongruent is met 'n syhoeksy bewys wat beteken dat AB gelyk is aan AD. Dan moet ons bewys dat AC vir BAD halveer. Dit is so want A1 is nou A2 uit kongruensie uit, so dit halveer wel daardie hoek. So A1 is gelyk aan A2 want ADP is kongruent aan ABP en daarom halveer AC vir BAD. Dan moet ons bewys dat BAD 'n 90 grade hoek is. Ek het gesê dat ook A1 en ook B1 gelyk is aan mekaar want dis hoeke teenoor gelyke sye.
So, hoek A1 is gelijk aan hoek B1, beteken is 180 minus die 90 grade, is binnen hoeken van een driehoek gedeeld door 2, en dit geef vir ons 45 grade hoek vir hoek A1. Maar A1 is net so groot as A2, ons het dit nou net bewys, so daarom is hoek A2 ook 45 grade. En dit beteken met ander woorde dat A1 en hoek A2 saam dan gelijk is aan 90 grade. En dan moet ek bewys dat ABCD 'n vierkant is. So in driehoek ABP en driehoek CBP, ABP en CBP, die twee wat hier reg oor mekaar is, kan ons dan die volgende sê. Ons kan sê AP is net so lang soos wat PC is, dis gegee. Ons kan sê dat BP gemeenskaplike sy is, en dan kan ons weer sê dat P4 en P3 90 grade is, want is loodreg, en daarom is driehoek ABP en CBP dan ook kongruent aan mekaar, met 'n syhoek sy bewys, en dit beteken dat BA net so lank is soos wat BC is. En dit impliseer dan dat al vier die sye gelyk is aan mekaar. So want net so is driehoek BPC dan ook weer kongruent aan DPC en daarom sal BC ook gelyk wees aan CD. So ABCD is 'n vierkant want al die sye is gelyk en die hoeke is 90 grade.